context van hierdie profeet sien ons dat God vir hierdie profeet sê, gaan en neem vir jou, nou Afrikaans ou vertaling, praat van een hoervrou, ons dan seker meer sê, een losbandige vrou, vrou wat een bykie losserig is. Maar, en trouw haar, en aan die einde van die dag, wat wil God sê? God wil vir Israel sê, jy is my vrou, maar ek is nie meer jou man nie. Ek is nie meer jou man nie, jy is nie meer my volk nie. Dat is op een plek waar het so gestel word. Maar in diezelfde plek van God wat sy volk wil aanspreek, om te sê, ek het een intieme passie vir jou. Hoekom is daar nie een intieme passie vir my nie? Hoekom is daar nie een passie om intiem met my te wees nie? So kom ons kyk net na een paar skrifte. Ek wil vanuit hoofdstuk 2 begin met vers 1. Twis met julle moeder. Klink verkeerd. Twis met julle moeder, twis, want sy is nie my vrou nie. En ek is nie haar man nie. En laat sy haar hoerery van haar aangezicht verwyder en haar overspel van haar borste af weg. Vanuit die Engels deel van die woord twis, is die konsep van pleit. Pleit by jou moeder, konfronteer jou moeder, roep tot orde. Roep tot orde. Want Jesus is 'n vrou, Jesus hierdie volk van God. Maar wat los leef, wat saad ontvang, wat gecontamineerde saad vanuit leef. Ek wil 3 goedjies sê, gecontamineerde saad van die woord, onverganklike saad van die woord, en dan praat ons van woorde wat dood of lewe is. Gecontamineerde saad van die woord, waarvan praat ons, my boet, my sis, een groot deel van intimiteit met God, van hierdie passievolle intimiteit met God, het te doen met woorde. Het te doen met woorde, woorde as saad wat ontvang word in my leven. Wat sal groei? Wat sal groei? So, wat gaan groei in my, soos wat een baba sal groei in een vrou? Is die woord wat 30, 60, 100-voudig vrug sal dra. En dwars deur die hele boek Hosea, word die volk aangespreek oor die woord wat hulle praat. En word daar gepraat oor God wat met sy woord hulle sal lok. En waar daar met intimiteit woord gedeponeer word in my en jou. In ons as die bruid van Christus. Maar die probleem is, in hierdie context is, daar gaan gecontamineerde woord in my wees. Ek kan dit ontvang, doordat ek een intimiteit het met verwerping. Dat ek selfs na hierdie woord kyk, maar ek het een intimiteit met verwerking. Ek het een intimiteit met godsdienst. Ek het een intimiteit met selfregverdiging. Ek het een intimiteit met opinies. En vanuit daardie intimiteit gaan woord in my gedeponeer word, wat 'n 30, 60, 100-voudige oes gaan oplewer. Dit is skokwekkend, weet nie of jy dit al beleef het nie, ek het dit al beleef in my eie lewe, hoe dat as jy ietsie toelaat, 'n gesindheid toelaat, dis net so, dan is jou hart op 'n vrot plek. Dis net so, jy kan nie glo hoe vinnig daai 30, 60, 100-voudige oes kan opstaan nie. Ons nou veel goed. Daai veel goed, hoe vinnig kan daai veel goed net so vermeerder in jou lewe? Omdat jy verkeerde saad in jou hart toelaat. Weet jy, dan het ons gegroei in die Here, maar dan moes jy kort moes jy kyk met die saad wat jy van God af ontvang het, hoe om dit op te pas, dat het moet nat gegooi word. Paulus sê, een het geplant, een het nat gegooi, God het laat groei. Maar waar ek dan versigtig wees, moet wees met hoe ek met die woord omgaan, wat ek ontvang in my hart, en dit oppas, en dit kostbaar ag, dat dit kan groei in my lewe. Maar daar is 'n vyand wat wil seker maak, dat dit nie opgepas hoef te word nie, nie opgepas sal word nie, want as jy net toelaat, dat woorde in jou land, jy hoef nie dit op te pas, dat vuilgoed sal groei nie.
velgoed sal automatisch groei. So die Heer het jou hart toe te laat om te dink wat hy wil, om te sê wat hy wil, hy het in sy hart gesê, sê die skrif. En dat woorde maar vrylik na jou toe kom, hierdie nuus of daai ding of daai gesindheid of daai kritiek of wat ook al na jou toe kan kom. Deur maar net jou hart te los. Ek het gesien hierdie liewe groentetentjie in 'n klomp stuk van hierdie veld hier op die plaas. As jy nie jou hand op het hou nie, wat gebeur? Dis een groot gemors. Dit is 'n paar manne wat gesuffer het om al die gemors uit te kry. En so gaan ons baie keer van ons dan net alles los en dan moet deel met die goed wat in ons hart is. Dan voel ons soos dis 'n suffering. Maar dan moet ek net besef, ek moet net hier deurdruk deur die gemors en al die saad wat weer saad geskiet, die 30, 60, 100-voudige oes, moet ek maar met 'n effort uitkry. Dit gaan nie so intens bly om die gemors uit te kry nie. Maar ek daag jou uit, kry maar die gemors uit. Sit die extra effort in om die gemors uit te kry. So dat hy nie bly en saad skiet vir die volgende seisoen wat God vir jou het. En dat in die seisoen is dit wat God vir jou het versmoor. Hier al die ander gemors wat ook opkom, wat ou wonder, waar kom daai goed vandaan? Dis waar ek in die vorige seisoen nie daarmee gedeel het nie. So kom ons die Here wees genadig op my lewe, maar help my om met daai goedjies te deel, wat nog nie so baie is, voordat dit sommer net oornag baie word. 2 word nie 4 nie, word dit 30, word dit 60, word dit 100-voudige oes. God het dit nie vir my lewe nie. Gekontamineerde saad. Maar daar is 'n onverganklike saad van die woord. 1 Petrus 1 vers 23. Onthou hom maar as 1, 2, 3. Daai saad is 1, 2, 3. 1 Petrus 1 vers 23. 1 vers 23. Nee. Gaan kyk na daai gedeelte. Dan sê hy, dood en lewe is in die mag van die tong. Spreuke 18 vers 21. In jou huwelik met God is daar woorde, maar het is saad. En het is lewe of dit is dood. There is death in the womb. Daar is dood hier binnen. Of daar is lewe. Dit hang af wat ek gaan spreek. Dit hang af van wie se saad gaan ek eer. Gaan ek die onverganklike saad van die woord eer. Dis die woord van God. En ek gaan praat daardie woord. En wanneer ek die woord van God praat, dan ontvang ek daai saad. Dan ontvang ek daardie saad. En ek sit hom hier en deur die Heilige Gees sal hy groei 30, 60, 100-voudig. En sal ek 'n lewenstyl begin kry waar dit al hoe makliker word om genade te gee, waar dit al hoe makliker word om te vergewe, waar dit al hoe makliker word om iemand te sien soos wat God hom sien. Al hoe makliker kan het word. Maar dan moet ek hierdie proses, ons sê tackle, ek moet hom gryp en al is het effort, al kan ek moeg raak om hierin begin, vooral een klomp vuilgoed wat hulle gevestig het in sekere areas, dalk in die area van finansies, dalk rondom vrees of geloof, dalk rondom vrees van intimiteit of vrees van verwerping. Dalk rondom, ek is so gewoon dat ek kan sê of dink wat ek wil in my hart. Ek moet net een wag voor my mond sit. Nee, dis die een kant van die muntstuk, ne? Ons het gepraat, die ander kant van die muntstuk is bewaar jou hart. Bewaar jou hart, wat daar binnen is. Nie net wat uit jou mond uitkom, maar bewaar jou hart. Want die slecht ding is, as daar iets slechts is en hy kom by jou mond uit, jy hoor hom en jy vat hom weer. Dis soos in, jy plant hom weer. Dis soos, jy het hierdie stuk gemors vuilgoed, wat jy hier uitpraat, maar hy het saad, hy het woorde gevind, hy het saad geskiet in jou woorde, en jy plant hom weer in jou hart, en jy plant hom weer in jou hart. Soos wat jy hom praat, hoe meer jy daai ding praat, daai negativiteit praat, hoe meer plant jy hom terug, vir 'n volgende seisoen, om nog meer op te kom, om nog meer op te kom. En die gemors is, baie keer kan ons saam praat, weet jy,
die Herman, hy is altyd so en so en so en so en so en so en so. Die regering, hulle is altyd so en so en so en so en so. En ons vloek hulle, die regering, met die woorde uit ons mond uit. In plaas van dat ons vir hulle bid, en hulle seën met Godse beste en Godse genade, soos wat die skrif sê. Maar dat wat ek so saai tot hulle, gaan eerstens wie maai? Ek. Ek. Wat ek saai, gaan ek maai. Nie wat jy saai, gaan hulle maai nie. Maar dit wat jy saai, daai vloek wat jy kan spreek, of daai reg wat jy het, om jouself te regverdig, hoekom sekere goedjies nie hoef te werk nie. Hy kom ongelukkig eerste hierna toe. Ek plant hom ongelukkig eerste in my lewe. Mag die Here ons help. Amen. Twis met julle moeder. Wat het te doen met hierdie twis? Dit bedoel, hier is ons saad wat rondgegooi word, wat rondgestrooi word. Hier is ons vuilgoed wat sommer net in die lig is. Twis, roep tot orde. Roep tot orde en sê, hierdie goed kan nie so aanhou nie. Dit kan nie meer so gebeur nie. Dit is die intensiteit wat God beveel. Hier so moet een twis wees. Dit klink erg. Hier moet een konfrontasie wees. God gaan ons help. Amen. So eerst en is roep tot orde. Jy kan dit daar neerskryf. Hoofstuk 2. Vanaf die eerste vers. Die volgende punt. Wat kom God? Hy wil alles skud en sê, jy moet orde kom. Maar wat kom doen hy? Hoofstuk 2 vers 13 en 15. Denk jy, dit kry hom hier. Daarom kyk, maak jou oë oop. Ek, die Here, sal haar lok. Dis vir my en jou. En haar in die woestyn lei en na haar hart spreek. Na haar hart spreek. Haar in die woestyn lei, dat sy nie eerstens fokus op al die goeikies nie. Dat daar nie veel is om te kyk na nie in die woestyn. Daar in die woestyn is nie om jou te straf dat jy in die woestyn sit nie. Dit is hoe dat jy kan fokus op hom. God vat jou na 'n plek toe waar jy nie op die ander goeikies kan fokus wanneer daai versoekinge nie daar is nie. Maar hy vat jou een kant in die woestyn in na 'n plek waar hy jou, weet jy, soos wat jy iemand sal vat, so aan die gesig, aan beide kante, en sê, kyk vir my. Ek is ernstig dat jy my hart hoor. Kom God en sê, ek is ernstig dat jy my hart hoor. En dit is die context van woestijnseisoen. Die context van die woestijnseisoen in my lewe, is waar God jou so wil vat aan jou wange. En vir jou wil sê, kyk na my, ek is ernstig oor hierdie saak, wat in my hart is, wat ek wil hê, wat jy moet sien, wat jy moet verstaan, hoe ek vir jou lief is, hoe ontzaglik kostbaar jy is vir my. Ek sal haar lok, ek sal haar arresteer met my liefde, in die woestyn lê en na haar hart spreek, ons praat van wat? Woorde. Ek sal praat, ek sal daar die saad in haar hart plant. Ek sal daar die saad in haar hart plant, vir hierdie intieme verhouding. Dan sal ek haar daar vandaan, haar wingerde gee, tot die deur van hoop, en daar sal sy antwoord gee, soos die dag van haar jeug. Daar sal sy woorde tot my spreek, dit wat intiem sal wees. Vers 15, in die dag spreek die Here, sal jy my noem, dat sal op jou lippe wees, my man, en jy sal my nie meer noem, my Baal nie. Baal is soos in wie ook al, ek besluit wie is God. Baal het te doen met hoe die volk besluit het, hier soos een altaar vir Baal, ek aanbid wie ek wil. Ek skep my eie God. Dis die context van Baal, ne? Al die Baal profete, waar al geoffer is op die hoogtes in Israel, waar is die initiatief? Dis nie een initiatief van een God nie, ek bedoel, dis een stuk hout daai, die Astartes.
Dis 'n klomp klippe. Maar het is ek wat besluit wie is God. Dis nie ek wat vir my 'n God skep nie, maar het is ek wat sal sê wanneer God my arresteer met sy liefde, met sy ware woord. Hy wat my so arresteer, dat ek sal sê, daar is net een God, en hierdie God is my man. Dis die een wat my lief het, dis die een wat vir my sorg, dis die een wat my nooit sal los nie. Maak jy saak wat. Ons is met mekaar. Volgende een. Vers 18 en 19. En ek sal my met jou verloof. God sê, ek sal hierdie verbintenis eg maak. I will give my commitment in this. I will be committed. I will be committed in this. Ek sal my met jou verloof tot in ewigheid. Dis nie 'n cheap verhouding hierdie nie. En my met jou verloof in geregtigheid en in reg, in goedertierenheid en in ontferming. Wat sê, ek sal my met jou verloof in geregtigheid en in reg. Wat sê God? Op 'n sekere manier, daar sal 'n sekere orde wees. Die verhouding en overspel met hierdie en met daai en, daar is een losheid, daar is soos een maak wat ek wil, daar is een wel is, daar is een, wat ook al jy voel om te doen, dit mag jy doen, wat ook al jy voel om te sê, dit mag jy sê. As ons praat van intimiteit met God. Jy kan overspel bedryf dier wat te doen. Ek kan sê wat ek wil, ek kan voel wat ek wil, en ek kan daarmee gaan soos wat ek wil. God sê, my verbintenis met jou is volgens een sekere patroon. Is volgens een sekere heilige patroon. Dis nie cheap nie. Dis nie een dag so, ander dag so nie. Daar is een manier. Jy het een reg voor my in Christus Jesus. Christus ons geregtigheid. Ek sal my verbind in geregtigheid met jou. Geregtigheid is die reg wat jy het om voor hom te verskyn. So wat Esther die reg gehad het om voor die koning te verskyn of nie die reg gehad nie. Het om voor die koning te verskyn nie. So het jy die reg as die bruid om voor die koning te verskyn, maar op een, net op 'n sekere manier. Daar's 'n certain protocol. Daar's 'n sekere protocol. Want God sê, daar gaan nie 'n cheap verhouding wees nie. Die verhouding gaan nie goedkoop wees nie. Dit gebeur net op een manier. Maar interessant, as hy sê, ek sal met jou verloof in geregtigheid en in reg, net hierdie een patroon, en dan sê hy, in goedertierenheid. Goedertierenheid het te doen met vriendelikheid, het te doen met gasvryheid. Alhoewel daar net een manier is, my kind, jy sal het reg kry, sê die Here. My bruid, jy sal het reg kry. Jy sal in staat wees, want jy is welkom. Ek kom met die woord van jy is welkom. Ek sal in geregtigheid, maar ook goedertierenheid. Goedertierenheid, gasvryheid, vriendelikheid. Jy is welkom. Ek verbind my met jou, dat jy sal weet, jy is altyd, altyd, altyd welkom by my. Amen. En in ontferming, dat God het 'n kompassie, my boet, my sis, God het 'n kompassie oor waardeur jy gaan. God is bewus van dit waardeur jy gaan. God is bewus van die sekere stryde, van sekere fights wat jy moet fight. Sekere van, selfs van sekere versoekinge wat jy moet oorkom. Sekere goed rondom negativiteit of vrese of depressie of wat ook al. God is bewus daarvan. God has compassion on you. En met daardie emosie sê, ek wil regtig daar vir jou wees. Dit is nie dat God nie jou situasie ken nie. Dit is nie dat God nie jou situasie ken nie. Hy is bewus daarvan. En hy is betrokke by jou in daai omstandigheid. Hy verstaan waardeur jy gaan. Amen. Ons dien 'n wonderlike God. Amen. Volgende een. Weet jy, hierdie is dalk nommer 4.
Een skrif wat ons allemaal ken, Hosea 4 vers 6. My volk gaan ten gronde, en sy gebrek aan kennis, omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, zodat jy vir my die priesterskap nie sal bedien nie. Omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Sal ek ook die vrug van jou leven vergeet, want die vrug van jou leven ken my nie, en ek ken nie hulle nie. Want die vrug van jou leven is nie van my af nie. Hoe kan ek dit ken? Want hierdie ken het te doen met een verhoudingskennis. In die Nieuwe Testament, in die Grieks praat hy van genosko, die Griekse woord wat beteken, dit is een verhoudingskennis. Dat is een manier hoe jy Jacob Zuma ken, wat jy Tchaikovsky ken, en wat jy jou vrou ken, en is regtig elkeen op een ander manier. Nee. Hierso praat hy, in die context van Hosea, praat hy ken van soos God as die man, wat jy sal noem, die man, en jy wat genoem word, die vrou. Praat hy van een intieme verhoudingsken, hart tot hart, hart tot hart, soos wat het veronderstel is om te wees. Want jy moet kan weet wat sy dink, sy moet kan weet wat jy dink, en het moet kostbaar wees vir jou, wat jou man dink. Dit moet kostbaar wees vir jou, wat jou vrou dink. Dit is die eerste vlak van ware intimiteit. Amen. My volk gaan ten gronde, weens een gebrek aan kennis, weens een gebrek aan hierdie verhoudingskennis met my. My volk gaan ten gronde, hulle kan die wet ken, hulle kan die wet van Moses opsê. Jy kan alles hier ken. Maar jy gaan ten gronde as die woord nie jou in een intieme verhouding hou en bring met jou God nie. Dan gaan jy ten gronde. Want die skrif sê die letter maak dood. Maar die geest bring lewe. Die geest van God maak dat hierdie woord, dat jy in staat is dat hierdie woord jou in een verhouding bring en hou. En dat daar vrug is vanuit hierdie verhouding met God. Maar hulle gaan ten gronde, want hulle doen al die godsdienstige dingetjies. Hulle doen selfs die godsdienstige dingetjies perfect. Maar hulle gaan ten gronde. Jy kan al die woord spreek, jy kan al die dingetjies sê. Maar ten gronde gaan, omdat jy nie die woord lees, of die woord eet, of betrokken is met die woord en met God, vanuit een verhouding nie. Maar jy is nog steeds Godse volk. Jy is nog steeds sy kind. Maar as kind gaan jy ten gronde. Jy het net opgestaan, dan val ons weer. Net opgestaan, dan gaan ten gronde. Want daar is nie, die kennis is nie in een verhouding nie. Ek vat nie die woord in liefde. As daar discipline is, dis een vader wat my hanteer soos een kind. Soos een echte kind. Daarom is daar discipline. Ek sien nie sy hart noodwendig en sekere goed wat soos die discipline is op my leven nie. Dit gaan my ten gronde vat. As ek nie sy hart kan sien nie. Dit gaan my ten gronde gooi. My volk gaan ten gronde weens een gebrek aan kennis. Omdat jy die kennis, hierdie verhouding, hierdie verhoudingskennis, hierdie saad van die woord wat tussen my en jou is, verwerp het, sal ek jou verwerp. Wat beteken dit? Dit beteken, ek kan nie aanvaar wat jy tot my bring. Want God is een heilige verterende vuur. Hallo? So hy kan nie aanvaar. So die verwerp is nie net, is nie een context van, God vervloek jou nie. Die context is, hy kan nie jou sien, hy kan nie jou so aanvaar waar jy jouself verbind aan ander gemors, aan ander geeste, aan ander goed, want die enigste manier dat jy saam met God hierdie intieme verhouding kan hê, is in die context van die saad van hierdie woord. Is in die context van die saad van hierdie woord. Vat jy nie hierdie pad nie. God kan dit nie aanvaar wat jy tot hom bring nie. En sy gebrek om aan kennis, omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my, sodat wat? Sodat jy die priesterambt nie kan bedien nie.
zodat jij niet toegelaat wordt om intiem met mij te wees nie. Priesterskap, om die priesterambt te bedienen, was om in Godse teenwoordigheid te kan komen, wat soveel ander nie mag gekom het nie. Priesterambt bedien betekent soos dat jij voor God kan staan en met hom kan praat, jou offer tot hom kan brengen, een aanbidding tot hom kan brengen. En God sê, jy het nie die recht, jy het nie die toegang in my teenwoordigheid vir so intieme verhouding nie. As jy nie verstaan, the entrance point is the word of God. Jy het die woord gevat, jy het die woord geglo, dat God jou so lief het, dat hy sy enige woord is seën gegee, zodat jy nie verloor hoef te gaan, nie maar gered kan word. En toe jy die woord vat, toe word jy een kind van God, en toe krijg jy die recht in sy teenwoordigheid in. Want die pad is deur die woord. Amen. Ek is die weg, die waarheid, die weg, strategie, die waarheid, en in hierdie waarheid is ek die lewe. Niemand kan naar die Vader gaan, behalwe deur my, die waarheid, die weg, die lewe. Amen. Omdat jy die priesterambt, omdat jy die woord verwerp het, kan jy die priesterambt nie bedien nie. Jy het geen recht tot intimiteit met my. Omdat jy die wet van jou God vergeet het. Wat is die wet? Weer eens, die patroon. Die wette van God, wat is dit? Dit is die patroon van lewe. Omdat jy die patroon van lewe vergeet het. Omdat jy vergeet het hoe om in een sekere levensstijl te leef. Omdat jy vergeet het hoe om hierdie patroon toe te pas. This pattern for life. Dat jy die patroon vergeet het. God wil nie lelik met jou wees nie, maar as jy nie die patroon wat hy vir jou gegee het, om te ontdek, hoe kan jy voor hom wees? As jy nie daar volgens leef nie, hoe wil jy demand dat God moet verander om by jou aan te pas en met jou een intieme verhouding te hê? Nee, hy gaan God wees. Jy gaan moet verander. Maar hy stel jou in staat en hy gaan daar wees om jou te help om te verander. Om met hom een verhouding te hê, want hy is God. Amen. En deel van die uitdaging wat God in hierdie boek gee is, jy besluit aan wie is God, en as ek jou God is, dan is dit my patroon. Waarmee ek jou sal help, ek sal jou genadig wees, maar vir een huwelik wat suiwer sal wees, wat nie gecontamineer sal wees. Ons praat oor die woord, wat so saad in 'n intieme verhouding is. Volgende een, gaan saam met my hoofstuk 5 vers 15. Dan gaan ek heen, ek keer terug na my woonplek terug, totdat hulle skuld beken en my aangesig soek, in hulle nood sal hulle my soek, totdat hulle skuld beken, totdat hulle woorde verander. Skuld beken is, ek bely. Ek is in hierdie rigting, maar totdat hulle in hulle mond sit, my woorde, tot hulle in hulle mond en in hulle hart sit, dit wat van my afkom, en sê, vergewe my God, vergewe my Here, en ek kies om u aangezicht te soek, ek kies dat God my fokus sal wees, ek kies dat my woorde gearresteer sal word, om te kan sê wat God sê, ek kies dat wanneer ek die woord lees, dit nie ek is, eerstens oor wie is ek, of eerstens hoe skuldig is ek, oor hoe moet ek eindelijk veronderstel wees om te perform. Nee, maar het sal wees, ek soek God. Ek wil hom sien in die skepping, ek wil hom sien in die verhoudinge, ek wil hom sien in sy woord. Ek het begeerte om hom te sien. Amen. Dit is my focus. Weet jy, as jy tussen een groot groep mense is, maar daar is vooral hierdie een persoon vir wie jy ontzaglike klomp respect het. En jy weet, hy sê, wat gaan jy automatisch doen? As jy die ontzaglike groot respect het vir die persoon, en jy sal graag met hom een gesprek wil, jy sal graag hierdie gesprek met hierdie persoon wil, wat gaan jy doen? Jy gaan allemaal sien, maar jy gaan hulle nie sien nie.
Jy gaan voorbij hulle kyk om te sien waar is daar die persoon. En so is die context van as God sê, soek my aangezig. Sê God, laat ek die belangrikste een wees. Laat ek die een wees waar daar intensiteit in jou is, dat jy so voorbij alles kyk om my te soek. So voorbij alles kyk, voorbij alles wat jy voel, alles wat jy ervaar, voorbij jouself kom. Om te sê, waar is God in dit? Nie waar is my antwoord van die Here nie, maar waar is God? Hy is een jaloerse God. Hy wil nie eers vir jou antwoord gee nie, hy wil eers homself vir jou gee. In een passievolle, intieme verhouding. So wanneer hy eerst met jou gaan praat, wil hy eerst homself bekendstel aan jou. Hy wil nie eerstens jou antwoord vir jou gee nie. Amen. Ach, my moet mense sê, ek hoop en ek gloe, jy vat vanmorgen sy woord. Hoofstuk 6 vers 1 tot 3. Kom en laat ons terugkeer tot die Here, want hy het verskeer en hy sal ons genees. Hy het geslaan en hy sal ons verbind. Geslaan, daar was dissipline. Ons het dit gevoel. Ons het die dissipline gevoel. Ons moet dit erken. Ons het dissipline gevoel in ons lewens. Ons het dinge ervaar in ons lewens. Maar weet jy, al voel ons hoe ook al, God sal ons verbind. As ons na hom toe terugkom, hy is die geneesheer. Het is nie soos jy sal na die dokter kom, en die dokter sê, omdat jy stout was, en omdat jy nou daar buitenkant gespeel het, en nie geluister het vir jou manie, en geval het, en jy is nou vol bloed, en jy so moet 10 steke ingesit word, en ga nie die 10 steke insit nie, want jy was stout gewees. Come on. God sê, so wanneer jy na hom toe terugkom, hy sal daar die geneesheer wees, hy sal jou wonde verbind, hy sal vir jou geneesing gee, omdat hy is die geneesheer. En hy sal optree volgens wie hy is, en dit is een geneesheer. Amen. Ja man, kom laat ons terugkeer, interessant, ons praat van woorde. Wat gebeur hier so? Hulle het met woorde mekaar ge-encourage, gebemoedig, en gesê, kom man, kom ons keer terug na God. Kom ons praat nie meer hierdie negativiteit nie. Kom ons sê nie meer hierdie dinge nie. Kom ons gee nie hierdie halwe toewijding tot God nie. Kom ons laat ons self nie meer toe om te sê wat ons wil, te voel wat ons wil. Kom ons maak nie dat wanneer ons die woord van God hoor, ons die arrogantie het om ons kop en ons gedagtes op ander plekke te sit nie. Soos wanneer jy die woord nou hoor, maar jy laat jouself toe om ander goedjies te kyk, of ander goedjies te dink, ander goedjies, dan ruk ek myself terug, want ek sê, ek gaan nie arrogant wees nie. Ek gaan nie hierdie trotsheid en arrogantie in my toelaat nie, dat wanneer ek Godse woord hoor, dan fokus ek, want ek het die begeerte om hom te soek. So wanneer ek met sy woord bezig is om sy woord en sy woord hoor, dan gaan het oor ek soek hom. Want ek het respect vir daardie een. Ek het nie respect vir my opinie eerstens en respect vir wanneer ek voel ek wil wat ook al doen, die hel met die rest nie. Nee, ek praat nie, niemand praat so nie. En ons sal ook nie so dink nie. Maar aan die einde van die dag leer ek myself om arrogant te wees wanneer ek na Godse woord kyk. En eindelijk flirt ek dan met soveel ander woorde. Leer ek hierso, wanneer ek hierso sit, of wanneer ek vanavond die woord lees, of wanneer ek die woord hoor met die teaching, waar ook al, leer ek hoe om te flirt. Hoe? Leer om te flirt, want ek sal tussenin die, en dan hierdie woord dink, en dan die ding dink, en dan hierdie goed focus, en op die goedjies focus. En leer ek. Ek weet nie of ek het moet sê, soos wat Toosjes daar gesê het nie. Daai hoofstuk 1, om soos een hoervrou te wees. Dis die een wat Jesus die man, maar haar hart is by daai een, en haar hart is by daai een, en haar hart is by hierdie een, en haar hart kan gaan waar haar hart wil gaan. Wanneer jy met sy woord bezig is, kies jy dat my hart sal daar wees, want ek is getrouwd met die een wat nou praat. En wat hy praat, bedoel hy op 'n intieme manier. Hy sit sy hart
in wat hij praat. Hij zet zijn alles met de focus in wat hij met jou praat. Hij wil intiem met jou bezig wees. En jij besluit of jij daar intieme begeerte gaan eer en of je met jou hart bezig gaan wees waar jij wil. Ach, die Heere gaan mij helpen. Amen. Die Heere gaan jullie helpen. Die Heere gaan die kerk helpen. Al hoe meer. Al hoe meer. Al hoe meer. Want die kerk gaan al hoe suiwerder word. Jezus komt terug voor een glansrijke, skoon bruid. Want ons gaan geskit word in die wereld. Dat ons besef. Of ik los hierdie twak. Hierdie gekarring. Maar als ik nou die Heere wil dien, dan gaan ek moet besluit. Hierdie gaan alles wees, of dit gaan, daar is nie meer tyd vir goedjies toelaat in die kop nie, of in die hart nie. Is ons met mekaar? Is hierdie boodskap oor veroordeling, hierdie boodskap is een God wat met een passie, een kostbare intimiteitsverhouding met jou begeer. Dis die boodskap. Prys die Here. Wat sê hy verder? Kom ons gaan na vers 3. En laat ons ken, laat ons ken, laat ons God regtig ken. Hy sê eers in vers 2, askies. Hy sal ons na 2 dae levend maak, op die 3de dag sal ons opstaan, sodat ons voor sy aangezig kan lewe. Al is het in die begin, ons gaan nog vir 2 dae dood wees. Ons voel ons van die woord, maar ons voel nie die dood. Ons voel die woord en ons begin bid en daar is niks wat in gebed gebeur en daar is niks wat met jou geloof gebeur en jy praat die woord en jy voel nog net die dood. Hou aan, op die 3de dag sal jy skielik opstaan, ewe skielik sal die woord so vol wees, daar sal so volheid wees van dit wat in jou leef, dat daar sal een lewe uitbars, uit jou uit. Sodat ons wat? Sodat ons voor sy aangezig kan lewe. Sodat ons intiem saam met hom kan lewe. Sodat ons hom altyd in staat is om te sien. Ek soek hom en ek leef en ek gee myself, ek bekeer my, ek gaan na God toe. Sodat wat? Sodat jy in staat is al hoe meer om God in jou dag te kan sien. Om God te kan beleef in jou dag. Hy sê vers 3, laat ons dan ken, laat ons dit najaag om die Here te ken. Hallo, press on, be zealous, sê die Engels. Jy sal dit najaag, as iemand jaag, wat beteken dit? Ek weet nie van julle nie, maar ek het nog net 2 keer in my leven gejaag met 'n kar. Maar, hoe die ou gesê vir sy vrou, die skrif sê, my linkerhand weet nie wat my rechterhand doen nie. Nee, moet nou nie daar gaan nie. Maar wanneer jy weet, hier is een paadjie, maar dit gaan so rof, dit gaan so, en dit gaan hier af en daar, en jy moet kyk vir klippe, jy moet kyk, wat doen jy man, jy focus, wanneer jy sekere tyd daar moet kom, en jy gaan op hierdie grondpaadjie, gaan jy nou 80 ry, maar het lyk eindelijk asof jy 20 moet ry. Maar jy moet nou 80 op hierdie grondpaadjie ry, hier op hierdie plaas. Wat gaan jy doen? Jy gaan nie verstaan, jy gaan nie stupid wees nie. Jy gaan verstaan, jy moet focus. Nou God sê dat jy jou self gee en het najaag. Jy sit jou self in het in. Jy sit een focus in het in. Jy sit een energie in het in. Energie in sit beteken, ek is nie lus noodwendig altyd om dit te doen nie, maar ek gaan dit doen. Ek voel nie om dit te doen nie, maar ek gaan dit doen. Ek is moeg, maar ek gaan my tyd met hom hee. Ek gaan het najaag. Dit nie een context, dit is nie een context van obsessief nie, maar het is obsessie te doen met iets wat oor jou emoties kom en jou gevoel, en hy beheer dit. Nou ek wil het amper so in die context sê. Hierdie, soek na God, soek na sy woord, soek na hom, dit moet jou emoties beheer. Vanuit jou gees moet jy kom en jou emoties beheer, en sê, jy sal hierdie ding soek.
Dit sal soos 'n obsessie word, maar nie in 'n negatiewe destructive way nie. Mag dit so wees, en Heilige Gees, ons vra Heilige Gees vanmôre om dit in ons te wek. Amen. 6:6. Hosea 6:6. Want ek, die Here, ek het 'n behaag in liefde en nie in offerhande nie, en in kennis van God meer as brandoffers. My hoed my sis, wat na my toe gekom het, wat ek glo die Heilige Gees het vir my gewys het. As God sê, hy het 'n behaag in liefde en 'n behaag in kennis. Hy het 'n behaag in 'n verhouding, in 'n intieme verhouding, nie in offerhande of 'n brandoffer. Ek wil noem, die ouens het baie keer dit soos 'n quick fix gebruik. En ek wil sê, God sê, hy is nie, dit gaan nie vir hom oor 'n quick fix nie. Hierdie ouens, hulle harte is ver van die Here af, maar hulle het iets verkeerd gedoen. Kom, ons bring die bil, offer dit, vergifnis, daar gaat ons aan. God het nie behaal in die quick fix nie. Hy het nie behaal in die quick fix van net, sorry, en dan gaan ons maar net weer aan op die ou manier. Wie het gelyk in julle verhoudinge, in julle marriages, of in julle verhoudinge met ander mense? Sorry, en dan gaan die persoon in elk geval maar net aan wat hy wil. Jy is sommer vies na die sorry. Jy is vies dat hy sommer sorry gesê het. Want jy weet, dit was net soos om 'n quick fix om net vrede te kry. Alright, net ek het dit al gedoen, lyk dit my. God sê, ek het nie behaag in 'n quick fix nie. Maar ek soek 'n liefde, 'n emosie, 'n passie wat jou dryf. Ek soek kennis, ek soek daai intieme ken van mekaar. Dis waarin ek behaag het, dis waarvan ek hou, dis waarvoor ek lief is. Om te hee. Amen. Dis hoofstuk 6 vers 6. Hoofstuk, ons gaan. Vinnig. Hoofstuk 10 vers 12. Saai vir julle volgens die eis van geregtigheid. Maai in ooreenstemming met die liefde. Braak vir julle 'n braakland. Want dit is tyd om die Here te soek. It is time. Dit is tyd om die Here te soek. Totdat hy kom, totdat wat? Totdat hy kom en geregtigheid oor julle laat reën. Totdat hy vir jou 'n antwoord gee. Nie noodwendig nie, maar totdat hy kom. En vir jou 'n sekere patroon gee. Geregtigheid oor jou laat reën. As God, totdat hy kom en vir jou die regte posisie gee, hoe om jouself te positioneer in jou omstandighede, hoe om jouself te positioneer in jou emosies, in jou uitdagings, in jou sukses. Soek hom wanneer jy sukses het, veral dan. Hoekom gaan jy hom soek wanneer jy suksesvol is? Want jy weet, met al die voorbeelde in die Ou Testament, dat is toe hulle suksesvol was, het daai sukses 'n vloek in die hel geword, en het hulle weggedraai van God. Het hulle weggedraai van God. Hoeveel keer weggedraai van God, toe die sukses daar gekom het. So soek God, veral wanneer jy suksesvol is. Hoekom? Soek hom totdat hy na jou kom, en geregtigheid oor jou laat reën. Wat beteken? Vir jou laat verstaan hoe om jou reg te positioneer in jou sukses, in jou mislukkings, in jou negativiteit, in daai goedjies wat jy wil doen, in daai opgewondenheid oor daai visie, dat jy weet hoe om jou te positioneer in dit en te besef, hierdie is net 'n ambisie, dit is nie God se visie nie. Want jy weet hoe om jouself te positioneer. Hoekom? Want jy het 'n lewenstyl om God te soek. Om God te soek. Saai, volgens die eis van geregtigheid. Wat sê dit? Eis van geregtigheid. God verwag van jou, God eis van jou om reg te saai. Volgens die eis van geregtigheid. Saaier nie net in die pad nie. Nie daar waar die rotsagtige klippe nie. Nee, nie daar waar al die doornings en distels is nie. Maar volgens die eis wat God jou gee, jy loop verby dat. Daar is nie sommer toevallig dat die saad hier gemors word nie. In ons verhouding is 'n intimiteit, maar saad word nie sommer net gemors enige plek nie. Hierso word nie sommer net tussen die dorings en die distels en die klippe en die dit en die dat. Gaan ons maar net aan nie en glo kamptig God se woord. Ons ken die gelykenis van die saaier. Opgewonde en die volgende dag gaan. Opgewonde, vat dit, begin dit glo, dit begin werk en toe dit rof gaan, gaan.
vat het en toe verstik word deur al die ander begeertes, daar so by die ander vuil goed, toe vrek dit en is gaan. Saai volgens die eis van gerechtigheid. God eis van jou om te kyk waar jy moet saai. Jou leven saai, jou woorde saai, jou gebed saai, jou finansie saai, jou means, jou talente saai. Hoekom? Want Vader het die saad gegee, die onvergankelijke saad, Jesus Christus. Vir jou my verhouding toe hê met hom, gaan jy jou leven gee, maar in Christus gaan jy oes hê. Wanneer jy verstaan hoe om te bid, gaan na 30, 60, 100-voudige oes wees vir jou kinders en jou kleinkinders. Daar sal een oes wees. Want Godse woord sal nie na hom toe terugkeer leeg nie. It will accomplish what it was sent for. So, God eis van jou om het akkuraat te doen. Saai, volgens die eis van gerechtigheid, maai in ooreenstemming met die liefde, maai nie in selfsugtigheid nie. Maai in ooreenstemming met die liefde, waar langmoedigheid, vriendelik, jy is nie jaloers nie, jy is nie opgeblaas nie, handel nie onwelvoeglik nie, soek nie jou eie belang nie, reken die kwaad nie toe nie, is nie blij oor die ongeregtigheid, maar bly saam met die waarheid. Volgens daar die patroon, ontvang jy. Want as jy nie in ooreenstemming met die onselfsugtige liefde, maai nie, gaan die maai die vloek word. Gaan die maai, dit wat jy prachtig gesaai, akkuraat gesaai, maar as jy die oes afvat met die verkeerde gesindheid, die eindste oes, wat jy van God af ontvang het, nee man, met verkeerde gesindheid, hy gaan die vloek word. Maai in ooreenstemming met die liefde. Maai in ooreenstemming, dat jou passie bly by God, jou liefde is by God. Jou liefde gaan nie in hierdie oes wees, jou liefde gaan nie in hierdie sukses wees nie. Jy gaan nie jou hart verloor in die sukses. Jou hart gaan altyd by hom wees. Maai op so'n manier, dat jou hart altyd in die passievolle verhouding met God sal wees. In ooreenstemming met die liefde. So moet jy maai. Amen. Braak vir julle, braakland. Toe klein was en ek het eerste keer gelees het, gedoog, goeie genigtig. Wat beteken dit? Braak vir julle, braakland. Het praat van is hierdie stuk grond, en ons besluit hierdie stuk grond met een klomp bome of nie, met een klomp klippe, ons gaan hom oopploeg, en ons gaan die klippe uithaal, ons gaan die gemors uithaal, ons gaan die vrotwortels uithaal, so dat hy goeie grond word. Braak vir julle een braakland. Kry die harte in lijn. Kry dit wat verkeerd is in lijn, dat jou hart goeie grond is, jou leven goeie grond is, jou drome, jou toekomstvisie, wat jy sê, alles dat het goeie grond word. Braak die braakland. Mag gaan vraag maar vir een boer of twee of drie, of in die ouda, dit is nie sommer een makkelijke story, noodwendig nie. Om al die goedjies uit te haal, en dan maar weer te kyk, en daar is nog een klip, daar is nog een rots, en nie so wil die ploeg breek, en nie so wil dit. Maar doen het, hou aan. Want, hoekom? Werk dier die goed, werk dier die klipharde goedjies, werk dier die gemors. Hoekom? Want, dit is tyd. Kom ons sê, dit is tyd om die Here te soek. Nou, Doom altyd gesê, sê dit asof jy dit bedoel. Dit is tyd om die Here te soek. Nou sê, om die Here te soek, totdat hy kom en geregtigheid oor julle laat reën. Ons het klaar daar oor gepraat. De volgende een. 1:1:1. Ok, Hosea 11 vers 1. Hosea 11 vers 1. Toe Israël een kind was, het ek hom lief gehad. En uit Egypte het ek my seun geroep. Wie met die woord het hy God hom gelok? Wie met die woord het God hom geroep? Jy is kind en God is lief vir jou. Jy is kind en God is lief vir jou. Maar as jy verstaan hoe jy volwassen word as 'n seun van God, dan begin jy verstaan hoe om te reageer op sy roep. Dan begin jy verstaan hoe om te reageer op sy woord. Dan begin jy verstaan om nie net te weet, ek is, God het my lief as 'n kind nie. Maar dan luister jy nie net na ander, na hierdie woord en na die woord en flirt rond met allerhande goedjies gedagtes in jou hart en in jou kop nie. Nee,
dan kom God en hy hanteer jou, hy wil jou hanteer soos volwassene. Hy wil jy moet volwassen word, deur wat te doen, deur te reageer op sy woord. Jy is kind wat deur God lief gehad word, en hy gaan die sy kind nie verwerp nie, maar hy wil jou roep. 1 Petrus 1, waar is hy? Ek het hom nie hier nie, ek moet hom hier hee. Waar staan dit? God het, God has called you out of, 1 Petrus 2 vers 9, ja. Called you out of darkness into his marvelous light. God wat jou geroep het uit die duisternis in sy wonderbare lig. Jy wou hom neerskryf, 1 Petrus 2 vers 9. So, kind, jy word lief gehad, maar omdat God jou lief het, gaan hy jou roep uit daar die duisternis area, in daar die area van jou leven, waar jy nie kan sien nie. Daar die area waarin jy moedeloos is, daar die area waarin jy seer gekryd en teleergesteld is, en daar die area van duisternis, roep hy jou uit daar die plek uit. Roep hy jou, hoor sy stem, want hy is lief vir jou, hy wil een intieme, passievolle verhouding met jou hee, dis die boodskap die Hosea. Dis hy begeerte vir jou. Goed, ons gaan amper vir 'n landing. Hoofstuk 14, laaste hoofstuk. Hoofstuk 14 vers 2. So as ons aan die einde kom van wat hy sê, wat sê hy, bekeer jou, wat beteken het, draai om. Draai om, bekeer jou, tot die Heere jou God, want jy het gestruikel deur jou ongeregtigheid. Neem woorde met julle. Weer eens, woorde. Hy begin met twis, begin met konfronteer. Kry hierdie dinge reg. Kry hierdie gemors reg van een klomp woorde wat vrug gedraaid. Maar hierso sê hy aan die einde, draai om, kom, maar vat nou die regte woorde saam met jou, wanneer jy na God gaan. In hierdie verhouding, waar een intimiteit is, kom in die regte orde, die regte patroon, die regte protokol, met woorde van respect, onverganklike saad, nie gecontamineerde saad nie, vat akkurate woorde saam met jou vir hierdie intimiteitsverhouding. Neem woorde met julle en bekeer julle tot die Here. Sê aan hom, almal sê, sê aan hom. So vanaand vat jy woorde saam. Hoeveel keer het ons gevoel, ach, dis maar net chief woorde, ek moet nou maar seker net weer sorry sê. Of ek moet nou maar dit doen, of ek moet nou maar dat doen. Neem woorde saam, sê aan hom, vergeef alle ongeregtigheid, en neem aan wat goed is. Dan sal ons as offerdiere gee wat? Ons sal ons lippe aanbied, as offerdiere. Wat sê hy? Die lippe is die offerdier, maar wat die dier wat geoffer is, het het nie gegaan oor die bil of die skaap of die lammiekie nie. Dit het gegaan oor die boodskap wat saam met dit gaan. Ek kan my lippe gee as een offerdier vir een klomp gemors woorde, vir een klomp woorde wat nie lekker is nie. Baie dankie. Ek sal my lippe aanbied as 'n altaar. Ek sal my lippe aanbied dat ek nie sal sê wat ek wil nie. 'N offerdier is, dit voel so half unfair, dat die dier geoffer moet word. Dit is so anti die lewe, dit is so half teen die lewe. Dit is nie wat die dier sal, hier kom die skaap en hy klim op die altaar en daar gaan lei en sê, slag my. Hallo. Maar partij keer wil ons sê, dit is hoe dit moet gaan in ons leven. Ek is rarig nie, ek voel nie rarig nou lus om dit te doen nie. Of ek wil vanmorgen net een bykie inlee, of ek wil net een bykie dit, of ek net een bykie dat doen. En ons kom nie by bid uit, ek kom nie, ek sit nie die discipline op my om in tale te begin bid, selfs in die kar. Nie extra tyd vat nie man, maar net die tyd wat jy het, ek sit nie my gemoed en met die woorde in my hart in lijn, sit die discipline op dit om te sê, ek gaan hierdie levensstijl begin kry. Om te leer om te bid.
om my hart te focus op die regte manier. Hallo. As ons met mekaar, laat jou lippe, bied dit aan as 'n altaar, as 'n offerdier om te sê, al kos dit van my iets, wanneer jy iets offer, dan beteken dit kos jou iets. Dit is nie net outomaties wat jy wil hê nie. Jy offer dit. Jy maak 'n keuse om iets te doen wat nie noodwendig vir jou lekker is nie. Dit gaan nie altyd lekker wees om te bid nie. Dit gaan nie altyd lekker wees om in tale te bid nie. Dit gaan nie altyd lekker wees om die woord te lees nie. Dit gaan nie altyd lekker wees om jou te bekeer nie. Dit gaan nie altyd lekker wees ja om te sê, vergeef my en ek deel met hierdie ding in my lewe. Dit gaan nie noodwendig lekker wees nie. Maar my sy lippe as 'n offerdier beteken, hierdie profeet sê, al kos het jou wat ook al, besluit, my lippe sal woord dit bring wat aanvaarbaar, aanneemlik is voor die Here, ons God. Grant en Emiel wat hy lied geskryf het, mag wat ek sê vanuit die skrif, mag wat ek sê en wat ek doen, aanneemlik wees voor die aangesig. Jou woorde vir God is so belangrik. Wanneer jy sê, wanneer jy daar lied sing, nie, sommer net cheap, jou kop is hier, jou gedagtes is daar, en jy sing nou maar hierdie lied, wanneer ons lof en aanbidding het, en I love you Lord, and I lift my voice. Sing het, dit is vir God so ontzaglik, intiem, kostbaar, as jy vanuit jou hart het kan sing. Daarvoor het hy gesterf. Amen. Sê aan hom, vergeef die ongeregtigheid. Neem aan wat goed is, en ons sal as offerdiere aanbied, ons lippe. Vers 4. Aser, hierdie oukies kan ons nie red nie. Perde wil ons nie rein nie, ons eie sterkte. En tot die werk van ons hande wil ons nie meer sê ons God nie. Waar sê jy dit man, waar sê jy nou die werk van al, oh jy is my God. Nee, dis waar jy te veel focus op die jou werk. Dis waar jy te veel focus op wat jy kan regkry. En hoe ons ons kinders regkry om te verstaan hoe om te werk. Mag die Heer ons help. Jy nou moet nie lei wees nie. Maar ons moet hulle ook nie so groot maak dat hulle verstaan. Hulle sê eintlik hulle werk is hulle God. As jy werk het dan dit. En as jy werk het dan dit. Weet jy, as jy die Here dien. En as jy hom vrees. En respect vir God het. Dan gaan jy besef. God het 'n werk vir jou ook. Ek sê nie super geestelik wees nie. Maar ek sê kom ons laat ons net by punt 1 begin. Die fondasie van die huis is die openbaring van wie God is. Ne? Bou een huis op die fondasie en as die storm kom gaan hy bly staan. Maak seker, ek werk omdat ek vir hom lief is. Ek werk omdat ek dankbaar is, dat ek 'n lewe saam met hom kan hê. Dat wat jy doen, doen dit alles asof vir die Here, nie vir mense nie. En as die Here sien, jy doen dit bietjie vir mense, dan kan hy organise, dat mense met jou lelik is. En nie dankie sê nie. En hulle jou frustreer en irriteer, want hy is jaloers en sê, kom, doen dit nou vir my. Kom, en God glo, jy gaan woorde saam met jou neem en sê, ek gaan nie meer sê, dis God nie, en my hele situasie rond, ek gaan sê, U is God, yes. En die Here in sy jaloersheid, sê, yes, sy liefde is vir my, hy doen dit vir my. Ach, die Here wil jou nie grind nie. Maar hy kan nie help as om in jou in jaloersheid liefde, hy kan nie help om te sê, jou liefde behoort net aan my. Nie aan al die goedjies wat ek jou gee, nie aan jou vermoë nie. God het jou die vermoë gegee om die werk te kan doen. God het jou die vermoë gegee om suksesvol te wees. Maar as jy waarlik tot God kom, en jy soek hierdie passievolle intieme verhouding, dan moun ek nie oor die werk nie, maar ek brek ook nie oor die werk nie, of ek praat ook nie te veel oor die werk nie. Of ek fokus nie te veel net op die werk nie. Môre by die werk moet ek geniet. Ek moet dit nie werk sodat ek vakansie kan geniet nie. Is ons met mekaar?
Ach, is jy nog hier? Ek gaan dit nie meer sê nie. Gaan dit nie meer sê in my hart nie, want by u vind ek ontferming. By u is daar 'n kompassie vir my lewe. Ek sluit af dan. Hoofstuk 14, laaste deel van vers 9. Ek sal vir hom hoor, hom verhoor. Ek sal my oog oor hom hou, sê die middelste gedeelte, en dan ek is soos 'n groensipres, uit my word jou vrug gevind, wat sê God. Ek sal jou toelaat, dat my woord in jou lewe, en dat jou vrug weer uit my gevind sal word. Dat jy weer vrugbaar sal wees met my woord. Ek sal jou toelaat om weer vrugbaar te wees met die saad van my woord. Dat as jy my woord, dat jy die reg mag hê en die voorreg mag hê om my woord te ontvang en 'n 30, 60, 100-voudige vrug op te lewer. Waar God sê, dit moet vir jou 'n eer wees om my woord te ontvang en dat dit mag vrug dra in jou lewe. Dit is 'n eer wat ek jou gee, want dit kom nie van self. Dit kom vanuit 'n passievolle, intieme verhouding met my as jou God. Ag Here, kom en doen dit in ons lewens. Vra Here, vergewe ons waar ons nie altyd u woord as kosbaar gesien het nie. Ja Here, in ons harte en ons gemoed, maar in ons wee en ons wandel nie as so kosbaar gesien het nie. Verander ons lewens, Here, asseblief deur die Gees. Vergewe ons, Here, waar ons sommer ons hart die reg gegee het en ons gedagtes om te dink wat ons wil wanneer ons u woord hoor. Maar Here, help ons dat wanneer ons u woord hoor, ons so gearresteer sal word omdat ons verlief is op u woord. Omdat ons so 'n liefde het vir u woord, dat wanneer ek dinge hoor, Here, dat dit nie my so sal raak soos u woord nie. Dat dit wat met my die meeste ooit sal raak, is u woord. Nie wat mense negatief of positief van my sê nie, nie mense se opinie nie, nie wat my omstandighede sê nie, nie wat my swakhede sê nie, nie wat my sterkpunte en my sukses sê nie, nie wat daai teleurstelling of negatiewe gedagtes sê nie, nee, ek sal gevang word deur dit wat u sê. Sê hier is ek, Here, mag u woord 30, 60, 100-voud vrug dra deur ons lewens, Here. Here, u sê in die woord, u is die wynstok, ons is die lote. Sonder u wil ons niks doen nie. Net vanuit u wil ons vrug dra. En waar mense kan sê, die kwaliteit van die wynstok is Jesus Christus. Dankie dat u ons daarin vrymaak. Here, ek bid vir elke boetie en sissie hierso wat sukkel met gedagtes in hulle harte, in hulle gemoed, wat sukkel met omstandighede en sukkel met werk wat te veel fokus gevat het, Here. O Here, ons lê al daai gode neer in Jesus naam. Ons verklaar dit wat afgod is, nee. Dit wat u sien as afgod, omdat ons te veel op dit fokus, te veel van dit praat. Maar Vader, reinig ons lippe asseblief van dit wat verkeerd was, maar dat ons vanuit ons hart waarlik ons woorde soos 'n offer tot u sal wees, aanneemlik voor u aangesig vanuit 'n intimiteitsverhouding wat u met ons soek. Skud dit wat verkeerd is, Here. Help ons om te twis, om te konfronteer daardie stemme wat nie van u af is nie en dit in lyn te roep met u hart en u woord. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen.